Hallo maats. Kareltjie? Hoekom groet jy nie vanmôre nie? Ek voel baie alleen. Voel jy baie alleen? Ja. Ek voel asof niemand by my is nie. Asof niemand by jou is nie. Ag, shame Kareltjie. Ja. Dis nie lekker nie. Ai, Kareltjie. Kareltjie, maar ek wil eers gou met jou oor 'n ander ding gesels. Ja. Is ek in die moeilikheid? Nee. Kareltjie, hierdie skoolkwartaal nie. Ag, skool. Ja. Is baie de mekaar, is baie vakansiedae. Regtig? Ja, daar's baie vakansiedae. Oh, ek is so bly. Hoekom is jy nou bly? Nee, dan kan ek rus. Nee, Kareltjie, jy moet nie so daaroor dink nie. Ag, tog. Nee. Maar sê bietjie Kareltjie, weet jy, volgende naweek is daar 'n lang naweek. Ja, ek is so bly daaroor. Nou, wat beteken hierdie lang naweek vir jou? Rus, rus en rus. Nee, dis nie wat dit is nie. Nou, wat is dit? Dis Paasnaweek. Paasnaweek. Ja, Paasnaweek. Nou dat ek Paas 'n naweek voor. Nee, dis nie pappas se naweek nie. Dis Paasnaweek. Nou wat is dit nou? Dit is die naweek wat ons vier dat Jesus vir ons sondes gesterf het. Ai, regtig? Sjoe. Ja, dis Paasnaweek. Paasnaweek. Ja, dis Paasnaweek en ons vier dit. En toe Jesus daar aan die kruis gehang het, ja, toe het hy gesê: Eli, Eli, lama sabachthani. Ai, het jy nou lelik getrap? Nee, ek het Hebreëus gepraat. Hebreëus. Kan ek dit ook sê? Ja, probeer bietjie. Eli, Eli, lama sabachthani. Ai, ek het nou Hebreëus getrap. Ja, Jesus het dit gesê. En weet jy wat beteken dit? Nee, ek weet nie. Hy sê: My God, my God, waarom het U my verlaat? Ai, het Jesus alleen gevoel? Ja, Jesus het stoksiel alleen gevoel toe hy daar aan die kruis gehang het. Ag, sies tog. Ja, dit was vir hom glad nie lekker gewees nie. Ag, sien, ek weet hoe hy voel. Ja, en Jesus weet ook hoe jy voel. Ai, so hy was ook alleen. Ja, hy was so alleen omdat ons moet weet, ja, dat hy spesiaal vir ons alleen gevoel het, sodat ons nooit meer alleen moet voel nie. Nou, hoe is dit nou? Jy sien, Jesus was alleen daar aan die kruis. Ja, sodat ons kan weet hy is altyd by ons. Ai, so ek is nooit alleen nie. Nooit nie, nooit nie. Jesus is altyd by jou. Ai, Nots, julle moet dit onthou, hoor. Jy is nooit alleen nie. Jesus is by jou. Ja, hy is by ons. Kom ons sê vir hom dankie. Here Jesus, baie dankie dat U alleen aan die kruis was, sodat ons kan weet U is altyd by ons. Amen. Amen. Jesus is hier altyd by my. Ja, hy is altyd by ons. Mooi bly maats, hoor. Daar julle.